Baie welkom by die aanlyn erediens van Wonderboom Poort, Sondag 24 Januarie. Dankie dat jy by ons inskakel, en besonder hulle wat dalk nie deel is van ons gemeente nie. Dit is altyd lekker om vir gaste welkom te sê, mag dit vir ons allemaal 'n verrykende en 'n geseënde paar minute wees rondom die woord van die Here. Ons dink aan Michiel Botha, hy is in die hospitaal opgeneem met COVID, hy is intussen van suurstof af, en Anna sê, hy sal dalk vandag ontslaan kan word. Ons is saam met julle as gesin dankbaar vir die beterskap. Ons dink aan die familie en vriende van Tannie Susan Kleinhans, wat die afgelope week onverwags oorlede is. Haar gedenkdiens was gisteroggend. Kom ons sing of luister bidend saam na lied 203, Loof die Here al wat lewe. Hemelse Vader, ons loof en prys U vir U grootheid en U goedheid. Teenoor ons broosheid en verganklikheid, ja, ons is maar 'n veldblom, ons bloei maar vir 'n korte tyd. Teenoor dit staan U onverganklike liefde en trou. Dankie dat dit oor ons die wag hou, dat U handpalms op ons plaas, dat U liefde ons omsluit van alle kante. Dankie Jesus vir 'n kruis en 'n leë graf, wat ons verseker dat ons verganklikheid nie die laaste woord oor ons te sê het nie. Ons bid vir soveel wat in die dae in hartseer gedompel is, met die sterwe van 'n geliefde, al die vrae en hartseer, en besonder dink ons aan die familie en vriende van Tannie Susan, wat so skielik en onverwags van ons weggeneem is. Ons dink aan soveel wat siek is, geliefdes het wat die bekommerd is oor hulle. Ons dankie vir Michiel se beterskap. Ons bid dat hy spoedig sal terugwees by die huis. Ons dra hulle aan U op wat gebuk gaan onder bekommernis, vir wie die lewe en die spanning van elke dag net te veel begin raak. Ons dankie dat, soos ons gesing het, ons kan weet dat ewig oor ons kleine kommer waak Gods goedertierenheid. Gee dat moedeloosheid ons nie sal oorweldig nie, maar dat ons elke dag sal leef uit die geloof. U is ons hemelse Vader, U sorg vir die voëls en die veldlelies daar buite. Hoeveel te meer sal U dan nie vir ons sorg nie? Ons oog is op U gevestig, want by U is daar oorvloedige genade. Breek nou ons harte oop vir U woord, dat ons ontvanklik sal luister en dat daar veelvoudige vrug in ons lewens mag kom. In Jesus se naam. Amen. Een van die leesroosterteksten die week is uit die boek Jona.
Ek wil graag daarby aansluit rondom die tema Jona van vis tot visser van mense. En die rede vir die tema is omdat dit aansluit by 'n ander teks van die week, Markus 1, waar Jesus die eerste disippels roep en hy vir hulle sê, "Volg my en ek sal julle vissers van mense maak." Ons is in die epifanie tyd. So waar pas hierdie tekste in? Die bedoeling is dat die Here ons, soos die disippels en vir Jona, gebruik om hom aan mense voor te stel. Wat 'n voorreg het ons nie om God se genade te laat deurbreek, want dit is wat epifanie beteken, om God se genade sigbaar te laat word aan ander wat hom nog nie ken as God en Vader nie. Voor ons Jona 3 en 4 lees, net vinnig weer om ons gedagtes te verfris, die verhaal van Jona, ons ken dit uit ons kinderdae, die ongehoorsame profeet wat wegvlug toe die Here hom roep na die groot stad Ninive. 'N Vis sluk hom in, toe die matroose hom oorboord gooi tydens 'n storm en daar in die vis bid hy tot die Here en na 3 dae word hy uitgespoeg op die strand. En dis hier waar Jona 3 begin, kom ons lees. Die woord van die Here het 'n tweede keer tot Jona gekom. Maak klaar, gaan na die groot stad Ninive toe en spreek hom aan met die boodskap wat ek jou sal gee. Toe maak Jona klaar en gaan na Ninive toe soos die Here hom beveel het. Ninive was 'n baie groot stad. 'N Mens het 3 dae gevat om dit deur te stap. Jona het die stad ingegaan en 'n dag lank daar rondgestap en toe roep hy, "Nog net 40 dae en Ninive word verwoes." Die mense van Ninive het toe in God geglo en hulle het 'n dag aangekondig om te vas. Groot en klein het rouklere aangetrek. Die berig het ook by die koning van Ninive uitgekom. Hy het van sy troon af opgestaan en sy koningsklere uitgetrek, rouklere aangetrek en op 'n ashoop gaan sit. Hy het in Ninive laat proklameer, die koning en sy raadgewers beveel dat mens en dier, groot vee en klein vee, aan niks mag proe nie, dat hulle niks mag eet en nie water mag drink nie. Mens en dier moet rouklere aan hê en die mense moet ernstig tot God roep en hulle van hulle verkeerde dade bekeer en berou hê oor die geweld wat hulle gepleeg het. Miskien sal God van plan verander en nie meer kwaad wees nie. Dan sal ons nie omkom nie. Toe God sien wat hulle doen en hoe hulle bekeer van hulle verkeerde dade, het hy afgesien van die ramp wat hy gesê het hy oor hulle sal bring. Hy het nie die ramp gestuur nie. Hieroor was Jona baie ontevrede en hy het baie kwaad geword. Hy het tot die Here gebid en gesê, "Ag Here, ek het dit geweet toe ek nog in my land was. Daarom het ek reg in die begin na Tarsis toe gevlug. Ek het geweet, U is 'n genadige en barmhartige God, lankmoedig en vol liefde. U sien maklik af van die straf wat U aangekondig het. Laat ek nou maar sterf, Here, want dit is vir my beter om te sterf as om te lewe." Toe vra die Here vir hom, "Het jy rede om kwaad te word?" Jona is toe uit die stad uit. Hy het oos van die stad gaan sit en vir hom 'n skerm gebou. Hy het daaronder in die skaduwee gaan sit om te sien wat in die stad gebeur. Toe laat die Here God 'n komkommerplant opkom en dit het bo oor Jona gerank om skaduwee te gee vir sy kop en om van sy misnoot te bevry. Jona was baie bly oor die komkommerplant. Die volgende môre met dagbreek laat God toe 'n wurm kom en dit het aan die komkommerplant gevreet sodat dit verdroog het. Toe die son opkom, het God 'n skroeiende sterk wind uit die ooste laat waai. Die son het vir Jona op sy kop gesteek en hy het baie swak geword en gewens om maar liewer te sterf. Hy het gesê, "Dit is vir my beter om te sterf as om te lewe." Toe vra God vir Jona, "Het jy rede om kwaad te word oor die komkommerplant?" En Jona antwoord, "Ek het rede genoeg, ek is besig om te sterf." Die Here het vir Jona gesê, "Jy is besorg oor die komkommerplant, waarvoor jy nie gewerk het nie en wat jy nie versorg het nie. Dit het oornag opgekom en oornag is dit dood.
Maar ek mag nie besorg wees oor die groot stad Ninive nie. 'N stad waarin daar meer as 120.000 mense is wat nie weet wat reg of verkeerd is nie en ook nog baie diere. Dit is waar die boek Jona eindig. Dit is die woord van die Here. Mag dit ryklik in ons harte geseën word. Ninive was die hoofstad van die Assiriërs, die gehate vyand van Israel, rondom die jare 700 voor Christus. Hulle het die noordelike 10 stamme van Israel heeltemal uitgewis met oorlog en ballingskap, sodat uiteindelik net die 2 suidelike stamme, Juda en Benjamin, sou voortbestaan. Die Assiriërs was berug vir hulle onmenslike wreedheid. Hulle het ander gode gedien en die Jode het hulle verag. Volgens die Jode was hulle die slegste klomp barbare op aarde, wat niks anders as verskriklike oordeel en die dood verdien het nie. Die profeet Jona word eendag uit die bloute geroep om genade te gaan verkondig, juis aan hierdie mense wat hy met so 'n passie gehad het. Dit is die agtergrond van hoekom hy nie wou gaan nie en wegvlug in presies die teenoorgestelde rigting. Hierdie wrede gebroedsel was net geskik vir oordeel en dood, beslis nie vir genade nie. Dit is ook die rede vir sy intense woede-uitbarsting teenoor die Here, toe Ninive wel begenadig word. En agter sy uitbarsting hoor jy geslagte se diep gewortelde haat. Jona het geregtigheid verwag, 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. En in plaas daarvan dat hy saam bly is oor 120.000 mense wat tot bekering kom, is hy briesend. Dit was die hoofrede hoekom hy nie wou gaan nie. En eerder die dood sou verkies as wat hulle begenadig sou word. Daar was nog 'n rede hoekom hy so weggeskram het van Ninive af. En dit was dat die Jode teen daardie tyd al hoe meer eksklusief begin raak het met God se genade. Hulle was mos die uitverkore volk en hulle alleen. God se genade was net bedoel vir 'n klein groepie eners denkendes wat almal op presies dieselfde manier aanbid daar by die tempel. En met die loop van tyd het Israel vergeet dat die Here aan Abraham gesê het: "In jou sal al die nasies van die aarde geseën wees." Dit is wat die boek Jona so verfrissend anders maak in die Ou Testament. Die deure van God se genade word wyd hier oopgegooi, selfs vir die mees barbaarse en gehate mense, selfs vir mense wat jou kwaad en onreg aangedoen het. Niemand is te sleg om genade te vind by God nie. Jona is die evangelie in die Ou Testament. 'N verdere interessante ding van die boek is dat dit 'n oop einde het. Ons weet nie of Jona se hart verander het nie. Miskien is dit die bedoeling dat ek en jy persoonlik met ons eie lewe die slotverse van Jona skryf. Gaan ons vissers van mense word? Alle mense, goeies en slegtes? Of gaan ons selfsugtig God se seëninge eksklusief net vir onsself toeëien? Daar is 3 rolspelers in die boek. Kom ons staan kortliks stil by elkeen en vra die vraag: herken jy iets van jouself in een of meer van hulle? En sê die Here dalk vir jou iets deur hulle vandag. Die eerste rolspeler is natuurlik Jona. Is ek en jy dalk 'n Jona wat ook weghardloop van ons roeping af? Daar kan baie redes wees hoekom ons die hasepad kies as ons vissers van mense moet wees. Ons kan bang wees, ons kan voel ons het nie genoeg kennis van die Bybel om met mense te praat nie, ons kan voel ons is te jonk, te oud, kan nie goed praat nie. Die goeie nuus van Jona is dat God 'n reguit hou slaan met 'n kromstok. Selfs al was Jona 'n onwillige profeet, het God hom nog steeds kragtig gebruik. Hy gee die kortste preek in die geskiedenis, net 5 woorde in die Hebreeus. Sy preek lui: nog net 40 dae en Ninive word verwoes. En 120.000 mense kom tot bekering. Party dominees preek 120.000 keer en nie een kom tot bekering nie.
Persoonlik dink ek Jona se preek was met respek gesê nie 'n baie goeie preek nie. Want dit het net twee punte gehad. 'n Goeie preek het volgens my altyd drie punte. Die eerste punt van sy preek, Ninive gaan verwoes word. En die tweede punt, binne 40 dae. So daar is daarom genade tyd. Maar waar is die derde punt? Hoekom sê hy nie vir hulle wat hulle moet doen of kan doen om dit te keer nie? Hoekom noem hy nie die opsie van bekering nie? Want ons weet, hy wou nie. En tog, ten spyte daarvan, is God die naprediker en vul hy Jona se gebroke en halfhartige woorde aan en omvorm dit in die kragtigste bekeringsboodskap wat daar ooit was. As die Here Jona se een sinnetjie preek so kragtig kon gebruik, so ook die een sinnetjie van bemoediging of omgee wat jy praat met iemand of dit stuur vir iemand. Is ek en jy dalk 'n Jona ook in 'n volgende sin dat ons rondloop met allerhande haat en wrokke en vooroordele in ons harte, veral teenoor hulle wat ons leed aangedoen het? Natuurlik kan die Here jou nog steeds gebruik, maar jy maak die lewe vir jouself en vir ander baie ongemaklik. Dit maak jou selfs doof vir die stem van die Here. Want nadat die Here gesê het hy gaan Ninive spaar, was dit asof Jona net nie die Here gehoor het nie. Want hy klim uit teen die randjie om 'n goeie uitsig te kry oor die vuurwerke wat hy nog steeds verwag het sou kom. Hy het nie die Here gehoor nie. En die tragiese van alles was dat Jona se haat en wrokke hom net so wreed en harteloos gemaak het as die Assiriërs. Daar teen die randjie sou hy homself heerlik kon verlustig in sy vyand se ondergang. Hoe gemeen was dit nie? En dat hy in daardie opsig presies dieselfde wreedaardige gesindheid in sy hart gehad het as wat die Assiriërs gehad het. Dat hy absoluut niks vir hulle gevoel het nie. Selfs nie eers vir die baie onskuldige diere wat saam in die stad verdelg sou word nie. In sy hart was hy maar presies net soos hulle. Natuurlik is daar plek vir geregtigheid in hierdie wêreld. Reg moet geskied. Maar Jona se onversadigbare dors daarna het hom doof gemaak vir God en gemaak dat hy uiteindelik maar net soos die Assiriërs geword het. Herken jy iets van jouself dalk in die eerste rolspeler Jona? Kies dat liefde sal wen bo haat en wrok en skryf so met jou eie lewe 'n verrassende slot vir die boek Jona. Die tweede groot rolspeler is Ninive. Ons weet nie of Jona verander het nie, maar ons weet Ninive het. Hulle gryp die aanbod van genade met albei hulle hande aan. Hulle neem verantwoordelikheid vir alles wat hulle verkeerd gedoen het. Hulle bely dit voor die Here en hulle breek daarmee. Hulle erken en het berou oor dit wat hulle verkeerd gedoen het. Jy hoor 'n diepe hartsverandering by hulle. Hulle doen verskeie simboliese dade wat wys dat hulle werklik jammer was. Hulle trek rouklere aan, gaan sit in die as, hulle vas en hulle bid. So ekstreem is hulle berou dat hulle tot vir die diere rouklere aantrek. Nêrens in die Bybel word ooit so iets voorgeskryf nie. Veral merkwaardig is dat tot die koning van sy koninklike troon afklim, sy koninklike gewaad uittrek, ook rouklere aantrek en op 'n ashoop gaan sit. 'n Koning in rouklere op 'n ashoop. Dis vir baie mense ontsettend moeilik om te sê hulle is jammer, want dit impliseer swakheid. Ons land, ons huwelike, ons gesinne, ons kerke gaan anders te begin lyk as ons bereid is om van ons troontjies af te klim en uit die hart uit te sê ons is jammer oor wat ons verkeerd gedoen het. Om jou eie trots te kruisig en te erken dat jy 'n fout gemaak het. As die Ninivite wegdraai van hulle sonde, dan verander God sy besluit en hy voltrek nie meer die oordeel nie. Dit is die boodskap van die hele Bybel. Sonde lei altyd tot oordeel
tensy daar diepgrondige berou en bekering is. Praat die Here dalk met jou vanuit hierdie tweede rolspeler, as hy vir jou sê in die woorde van 2 Kronieke 7 vers 14, as my volk, oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid en my aangesig soek, en hulle bekeer van hulle verkeerde weë, dan sal ek uit die hemel hoor en hulle sonde vergewe en hulle land genees. Of Psalm 51 vers 19, die offer wat u wil hê, o God, is verootmoediging. U sal 'n hart vol ootmoed en berou nie gering ag nie, o God. Daar is 'n derde rolspeler in die verhaal en dit is die Here. Hy is die grootste rolspeler. Hy roep Jona. Hy stuur die storm en die vis. Hy roep Jona vir 'n tweede keer. Hy vergewe Ninive. Hy stuur die komkommerplant en die wurm. Die boek begin waar God aan die woord is en dit eindig waar hy aan die woord is. Die boek Jona vertel ons baie meer van God as van Jona. Dit vertel van 'n God wat sy heil universeel aanbied vir alle mense, selfs teenoor die wreedste ryk van daardie tyd. Daar is geen beperkinge nie. Die Here se geduld en liefde is daar vir 'n goddelose Ninive en vir die hardvogtige kerkmens Jona. Hy het hulle almal presies ewe lief. So ver strek sy liefde dat hy in Jesus gebore is, in hierdie stikkende Ninive wêreld van ons, om te kom soek en te red wat verlore is. Almal wat verlore is, sondaars, tollenaars, selfs die fariseërs, soos Nikodemus en Simeon, het hy met oop arms ontvang. Hy het vir sy vyande gebid, selfs sy vriend Judas se voete gewas, wat hom kort daarna in die rug sou steek. In Lukas 11 sê Jesus, hier staan iemand wat groter is as Jona, want Jona het rondgeloop met 'n swart boekie, maar Jesus het rondgeloop met genade op genade. Moeder Teresa is dikwels gekritiseer omdat sy haar nie uitgespreek het teen die ryk mense wat die armes so uitgebuit het nie. Daar is gereeld vir haar gevra, jy het soveel invloed, hoekom gebruik jy dit nie om hulle aan te spreek en sosiale herstel te bewerk nie? Waarop haar antwoord telkens was, ek het alle mense lief, ook die rykes, ek veroordeel niemand. Mag ek en jy ook so onvoorwaardelik lief hê soos Jesus, dat ons ons woede, wraak en oordeel sal verruil vir genade, vergifnis en liefde. Mag ons so, saam met Jesus, skryf aan die ontbrekende slotverse van die boek Jona. Amen. Here, die oes lê ryp op die lande. U stuur ons soms teen ons sin in om net 'n eenvoudige sinnetjie vir iemand te gee en die res aan u oor te laat. Gee dat ons getrou sal wees in ons roeping om die oes te laat inkom, vissers van mense te wees, om onvoorwaardelik alle mense lief te hê soos wat U hulle lief het. Gebruik ons om U liefde oop te breek en sigbaar te laat word vir die wêreld. Amen. Ons sluit af met die lied 284, Laat Heer U vrede deur my vloei. Yeah.
Ons bid dat die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees by elkeen van julle sal wees.